En elke keer als ik het lees, dan maak so baie nou vir my meer sin. Ek hoop vir u ook. Skryf aan die leraar van die gemeente in Laodicea, so sê die Amen, die geloofwaardige en ware getuie, hy deur wie God alles geskep het. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm nie. As julle toch maar koud of warm was, maar nou omdat julle lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Julle sê, ons is ryk, skatryk en ons het niks meer nodig nie. En julle weet nie, dat julle elendig en beklaanswaardig is nie. Arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word. En koop wit klere sodat julle kan aantrek en julle skande, julle naaktheid nie gesien word nie. En koop oogsalf om aan julle oë te smeer sodat julle kan sien. Ek bestraf en tug elkeen wat ek liefhet. Laat het dan vir julle erns wees en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feestmaal hou en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit. Net soos ek ook die oorwinning behaal het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. In vers 19 lees ons, ek bestraf en tug elkeen wat ek lief het. Laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle. Ek bestraf en tug elkeen wat ek lief het. Jy weet, daar word meermale gesê dat hierdie lewe eintlik maar niks anders is as een gestadigde dood. Dat hierdie lewe van die begin af eintlik maar afstuur op die finaliteit van die dood en dat het onherroepelik die pad is waarop ek en jy geplaas is. En terwyl ons deur hierdie lewe gaan, is daar een ding wat eintlik hierdie lewe baie intens kenmerk. En dit is namelijk dat ons almal elke dag maar onderwerp word aan beproeving, aan seer, aan swaar, aan die onsekerheid van hierdie lewe. En daarom kan ons vanaand die vraag vra, wie van ons wat hier in die kerk sit, ken nie die seer van die lewe nie? Wie van ons ken nie die onsekerheid en die beproeving wat hier die lewe oor ons pad bring nie? Want een of ander tyd kom daar in elkeen van ons lewens, kom daar maar teespoed, kom daar beproeving en kom daar seer dinge. En hierdie dinge wat ons in hierdie lewe ervaar, is baie en baie keer vir ons verskriklik pynlike dinge. En soms is ons bevoorreg en dan duur dit net vir 'n kort tydjie. Ander kere gebeur dit, dat hierdie beproeving en hierdie seer wat op ons pad kom, dat het vir langer tye duur. Maar die belangrike ding wat die Bybel vir ons leer, is dat beproeving in hierdie lewe nooit sonder betekenis is nie. Daarom lees ons in Openbaring 3 vers 19, dat die Here Jesus, want hy is self mos hier aan die woord, dat hy sê, ek bestraf en tug elkeen wat ek lief het. Ek bestraf en tug elkeen wat ek lief het. En ons sou vanaand dan die eerste vraag kon vra, wie is dit wat sê dat hy bestraf en dat hy tug? Die antwoord is vir ons baie duidelik, want hierdie ek wat hier praat, is niemand anders as Jesus Christus nie. Jesus die gekruisigde, wat nou vanuit die hemel praat, daar van sy posisie aan die regterkant van die troon van God. En wat vir jou en vir my wil kom sê, dat beproeving in hierdie lewe nie maar die blinde noodlot is wat ons tref nie, dat het nie maar toevallig is nie, want niks wat in hierdie lewe op jou en my pad kom, kom buite hom om nie. Hy is in volle beheer, want hy het al die mag in die hemel en op die aarde, en daarom het Jesus is ook in beheer oor die beproeving wat op jou en my pad kom. Hy is dan die een wat gesê het, ek het selfs die haare op julle kop getel en nie een van hulle sal op die grond val sonder dat my wil geskied nie. Weet jy, as ek dit weet,
dan kan ik vanavond vir u sê, net om dit te weet, is al klaar voor my troos en beproeving. Net om te weet, dat niks met my kan gebeur, buiten die wil van die Heere Jezus om nie, is al klaar om my op die pad van oorwinning te plaas. Net om vanavond te weet, dat die deurboorde hand van Jezus my nooit sal leed aandoen nie, maar dat die deurboorde hand van Jezus vir my altyd ten goede daar is. En eindelijk wil die Bijbel vanavond vir ons kom sê, dat die hand wat ook die roede vir ons vashou, is die deurboorde hand van Jezus, wat vir my aan die kruis deurboor is. En as Jezus vanavond voor jou en my kom staan, en sê, maar my hande is vir jou aan die kruis deurboor, en hy kom vanavond en hy sê, ek bestraf en tuchtig elkeen wat ek lief het, dan is het voor mij een troos om te kan weet, dat niks wat my in hierdie lewe tref nie, wat beproeving, wat leed, dit moes eers by hom voorbij gekom het. Nou moet ons vanavond hoor, wat die Heere Jezus vir ons kom sê, hy sê, ek bestraf en tuchtig elkeen wat ek lief het. Ek bestraf elkeen, sê hy, en dan kan ons die vraag vra, hoe doen hy dit? Natuurlijk doen die Heere dit deur sy woord, en het die Heere nie die afgelopen aande ook met jou en my gepraat nie, was hy nie die afgelopen aande ook bezig om saam met die, om ons te skaar by die gemeente van Laodicea, om ook met jou en my lewe baie hard op een manier met ons te kom praat? Want so werk die Heere in hierdie wereld, so bestraf hy ons deur sy woord, en so is hy altyd op bezig om te soek, om te kyk of sy kinders op die regte pad is, of sy kinders binnen sy wil lewe, en daarom bestraf die Heere ook vir jou en vir my, wanneer ons ook van tyd tot tyd maar ons eie paadjie loop, wanneer ons ook maar so skape afdwaal en maar weer terugkeer na die ou wee, wanneer ons nie regtig binnen sy wil leef en nie is wat ons, wat hy wil hee, ons moet wees nie, dan kom bestraf hy ons maar weer, dan kom vermaan hy ons maar weer. Het jy dit nie ook al in jou lewe ervaar, dat die woord van die Heere jou kan verpletter nie? Dat die Heere deur sy woord by geleentheid so hard met jou kan praat, dat jy kan voel, maar ek is nou teen die grond, dat jy as het ware moet uitroep, berge val op my, en heuwels bedek my. Dit nie hoe die Heere deur sy woord werk, hoe hy gewerk het met koning David. Daar die man na Godse hart, want toe David uiteindelik vir Uria laat doodmaak het, het die Heere God die profeet Uria na hom toe gestuur. En toe Uria voor David kom staan, en vir hom sê, u is die man, toe was daar vir David nie uitkomst nie, en toe het hy uiteindelik kun die stof neergeval, en daar die prachtige Psalm 51 geskryf, daar waar hy so mooi en so intens bid, wees my genadig o God, want teen u alleen het ek gesondig, en gedoen wat verkeerd is in u oë, ken u die soort bestraffing, deur die woord van die Heere? Dis een bestraffing wat Saulus van Tarsus moet een enkele vraag in die stof kon laat neerval. Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En toe is Saulus teen die grond blind vir 'n paar dae. Is die woord van die Heere wat in hierdie dae ook op jou en my pad kom, en wat miskien ook op een baie harde manier met jou en my kom praat, om ons te bestraf, omdat die Heere God vir jou en vir my omgee, ek bestraf elkeen wat ek lief het, sê die Heere. En die Heere kom vanavond en hy kom sê, ek bestraf en tug elkeen wat ek lief het. Natuurlijk, broeders en sister, beteken tug niks anders as opvoeding nie. Die woordkie tug beteken eindelijk om nader te trek. En daarom weet ons uit ervaring uit, dat tugtiging dikwels gepaard gaan met pijn en met seer, dat tugtiging dikwels gepaard gaan met beproeving, en dat die Heere God op baie maniere ook in jou en my lewe kan bezig wees om ons te tug. Dat hy bezig is om ook hierdie beproeving op jou en my pad te stuur, omdat hy ons lief het. En daarom sou ons vanavond kon vra, wie bestraf
en tuchtig die Heere. Die Openbaring 3 vers 19 sê dit so duidelik, hy sê ek bestraf en tucht elkeen wat ek lief het. Elkeen wat ek lief het. In die Bijbelse tyd was dit die geloof, die algemene geloof, dat voorspoedige mense altyd net die goede se gunsteling was en dat het altyd met hulle goed gegaan het. En as een mens dan teespoed in jou leven geken het en teespoed op jou pad gekom het, dan is daar meermale gesê, maar jou God het teen jou gedraai. En dat was eindelijk die probleem van Job se goeie vriende ook gewees, toe hulle by Job kom sit het en met Job kom praat het oor hierdie ellende en hierdie seer wat op sy pad gekom het. Job wat in hierdie verskriklike beproeving gekom het, Job wat alles verloor het op een enkele dag. Toe sy vriende by hom kom sit en vir hom gesê, maar Job, wat het jy verkeerd gedoen? Job, dit is jou sonde wat hierdie dinge oor jou gebring het. En is dit nie maar so dat baie christene, baie van ons wat kerkmense is, selfs baie van ons wat gelowiges is, dat ons baie keer so verkeerd oor die Here kan praat? Dat ons so baie keer kan dwaal en dat ons kan sê, waarom straf die Here my dan so? En dat ons dan met hierdie woorde eindelijk wil sê, maar die Here God het my vijand geword. Nou straf hy my. Hy is bezig om met sy oordeel te tref. So baie van ons praat so verkeerd oor die Here, wanneer daar teespoed op ons pad kom, wanneer ons in beproeving kom, dan denk ons God het sy rug op ons gedraai. En hy is nou bezig om ons te straf vir een of ander verkeerdheid, een of ander sonde in ons leven. En daarom moet ons vanavond hoor dat die Here vir ons kom sê, ek bestraf en tug elkeen wat ek lief het. Elkeen wat ek lief het. En weet jy wat vir my so mooi is, is dat wanneer hier in Openbaring 3 vers 19 woordkie liefde staan, dan is dit die woordkie liefde wat gebruik word vir 'n tere liefde. Dis daar die liefde wat gekenmerk word deur 'n sagtheid tussen twee verliefdes. En nou kom die Here Jesus en hy kom sê, ek bestraf en ek tug elkeen wat ek met 'n teerheid, met 'n sagtheid, met 'n omgee verskriklik lief het. O, daarom moet ek en jy weet, as die Here besig is om hard met ons te praat in hierdie dae, soos wat hy met Laodicea gepraat het, ja, die Here kan vanaand vir jou en vir my kom sê, ek het dalk in hierdie dae hard met jou gepraat deur my woord. Want onthou, omdat ek God is, wil ek die strengste dissipline kom toepas. Juis oor diegene vir wie ek verskriklik lief is. Vir wie ek baie lief is. Diegene wat ek met 'n teerheid van hart lief het, moet hulle moet ek die hardste praat. Oor hulle pad moet ek dikwels die grootste beproeving bring. Moet ek hulle so ongelooflik lief het. Ek en jy kan vanavond vir mekaar sê, beproeving beteken nooit God verlatenheid nie. Beproeving beteken nooit dat God sy rug op my draai nie. Beproeving beteken juis dat hy hom met my bemoei, dat hy met my besig is. Daarom kan dit ook wees dat in hierdie dae daar een of ander verskriklike beproeving op jou pad was. Dit kan wees dat jy die afgelope tyd gekonfronteer is met een of ander siektetoestand. Dit kan wees dat daar 'n tyd in jou lewe gekom het dat jy miskien weens jou werksomstandighede gerationaliseer is, dat jy verskriklik moeilikheid by jou werk ondervind, verskriklik beproef word daar tussen die mense by wie jy werk, dat jou werksomstandighede vir jou in 'n krisis gedompel het. Dit kan wees dat jy in 'n verhouding betrokke is wat verbrokkel het, en dat hierdie dinge vir jou soos 'n verskriklike gewig op jou lewe lê. Dit kan wees dat daar beproeving op jou pad gekom het as gevolg van die wonderlikste verhoudings van baie jare wat met eens tot niet is. Wil ek vanavond vir jou sê, maak nie saak watter beproeving, watter tuchtiging daar op jou pad gekom het nie. Die Here is vir jou verskriklik lief.
Want Jezus sê, ek bestraf en tug elkeen wat ek lief het. O, ek kan vir u vertel, ek het een neef, een wonderlijke neef, met wie dit by geleentheid verskriklik in sy leven finansieel goed gegaan het. En toe raak sy vrou swanger, en toe word vir hulle 'n Mongool dogtertjie gebore. En toe ek met hom praat, lang daarna, toe sê hy vir my, weet jy, neef, op 'n tyd, toe alles wat ek aangeraak het in goud begin verander het, en ek die Here so uit my lewe uit op die agtergrond begin skuif het, toe gee hy vir ons hierdie kind, en sy het ons weer by hom uitgebring. Wat vir hulle beproeving was, sal in die ewigheid getuig, as een geleentheid wat die Here God gebruik het om hulle weer in die regte verhouding met hom te bring. En daarom moet ek en jy vanaand die vraag vra, waarom bestraf die Here en waarom tuchtig hy ons? Waarom kom hier die dinge op ons pad? Waarom is daar so baie seer en waarom is daar so baie swaar? Ek kan ons vanavond maar net sê, die Bybel sê, om ons allemaal nader aan hom te bring, om van ons beter mense te maak. Want jy sien, beproeving is nie versoeking nie. Versoeking wil jou verder van die Here afvat en jou slechter maak. Versoeking wil jy moet val, maar beproeving wil jou heilig in jou lewe. Beproeving wil jou lewe laat synchroniseer met Godse plan vir jou lewe. As jy as kind van die Here afgedwaal het, as jy as kind van die Here miskien die afgelope tyd koud geword het of lou geword het, as daar 'n tyd in jou lewe kom van oppervlakkige geestelikheid, dan stuur die Here dikwels beproeving, en dan is daar die beproeving sy klop aan die deur van jou hart. Dan is daar die beproeving en daar die seer sy klop om maar weer in jou lewe die regmatige plek te hê. Kan jy sien, die boodskap aan Laodicea, hierdie brief, is eintlik 'n aangrypende liefdesbrief vanuit die hemel. Waar die Here sê, ek bestraf, ek tug, elkeen wat ek met 'n teerheid lief het. As daar dan beproeving in jou en my lewe kom, dan moet ons natuurlik self ondersoek doen. Dan moet ons bietjie een kant en op ons knieë vir die Here gaan vra, Here, wat wil U hê, moet ek hieruit leer? Wat wil U hê, moet in hierdie tyd met my gebeur, dat ek nog nader aan U kan kom? En weet die broeders en susters, as ek na my eie lewe kan kyk, dan kan ek eindelijk, as ek teruggee, kan ek sê, die slegste tye in my lewe was die beste tye, want dit het my so naby aan die Here gebring. Ons is allemaal so bang vir slegte tye. Ons is allemaal so bang vir beproeving, en daarom bid ons, Here, hou asseblief die beproeving en die seer en die slegte dinge van my af weg. Maar weet jy, dalk gaan dit eendag gebeur in die hemel, dat ons die Here die meeste gaan dank vir die beproevings, vir die tuchtiging, vir die bestraffing. Want hy sê vanavond vir jou en vir my, ek bestraf en ek tug elkeen wat ek lief het. Dis mos, as ek Johannes 15 vers 1 en 2 lees, Godse snoeisker, wat al hierdie willelote in jou en my lewe moet wegsny, sodat ons in sy plan kan inpas. Daar is een vers in die Bybel wat my baie bang maak. Kan ek het maar vir u lees, en ook in Hebreërs 12 vers 8 staan daar, dat die Here sê, as julle nie getug word nie, is julle nie werklik sy kinders nie. As julle nie getug word nie, is julle nie werklik sy kinders nie. Die ou vertaling het gesê, as julle nie getug word nie, is julle onegte kinders. Daarom moet ons vanavond van mekaar sê, die Here is besig
elke tuchtiging, elke beproeving, elke knip van die snoeisker in ons levens, is sy klop aan die deur van ons harte. Ek wil inkom. Ek wil op die troon van jou leven kom sit. Die vraag dalk vanaand, dominee, maar wat van die onbekeerdes? En die onbekeerdes se lewe is beproeving en seer en swaar, natuurlik 'n oproep tot bekering. En daarom is daar baie van u wat vanaand hier in die kerk sit wat dalk ook sal kan getuig, maar ek het die Here die eerste keer in my lewe leer ken. Toe dit met my so swaar gegaan het. Toe daar siekte in my pad was, toe ek dalk alles verloor het. Daarom kom die oproep ook vanavond in hierdie vers na elkeen van ons. Bekeer julle. Laat dit dan julle erns wees. Dis niks anders as dat die Here vanavond vir ons kom sê, luister met die erns waarmee ek met julle praat. En bekeer julle. En in die taal van Openbaring 3, beteken dit, maak oop die deur van jou hart. Maak oop die deur sodat ek kan inkom en sodat ek alles kan wees. Want die sien bekering beteken om 100% om te draai met jou lewe. Bekering beteken om 'n U-draai te maak. Dalk is die Here in hierdie AA besig om met jou te praat, om vir jou te sê, draai om, maak oop, gee alles oor. Want die boodskap is vanaand duidelik. Iemand het ergens geskryf in Engels, don't waste your pain. Moenie die pyn wat in jou lewe kom vermors nie. Godse stem. Dis Jesus wat kom. Moenie dat dit by jou verby gaan nie, en daarom broeders en susters wil ek vanaand vir u sê, maak 'n verbintenis. En ek wil vir u sê, iemand het my vandag gebel, en dalk is dit 'n vraag wat in baie van u se harte leef. Dalk is u vanaand nog een van daardie wat hier sit en sê, ek wil so 100% seker wees, dat ek nie een van daardie gaan wees, wat eendag moet hoor, ek het jou uit my mond gespoeg. Ek wil nie een van daardie wees, wat my misgis het, wat gedink het, ek is reg en te laat moet ontdek, ek is nie reg nie. En daarom wil ek het so aan die einde van hierdie boodskap, vir elkeen van u, verskriklik prakties maak. Bekering beteken om jou lewe vir Jesus te gee, vir hom oop te maak en om hom te aanvaar as jou verlosser. In Johannes 1 vers 12 staan hierdie woorde, Johannes 1 vers 12. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hoorie wat sê die Here? As jy Jesus aangeneem het, gee God jou die reg om vanaand voor jy uit hierdie kerk uitloop te kan sê, swart op wit, staan dit in die Bybel, ek is seker. Dis bekering. Wanneer jy Johannes 1 vers 12 joune maak, wanneer jy Jesus joune maak, en daarom kom die woord van die Here Jesus vanaand na jou en my, ek bestraf en ek tug elkeen wat ek lief het, laat dit dan vanaand jou erns wees, en bekeer jou. Maak oop, ek sal inkom.
almal wat Jezus aangeneem het, vir hulle gee God die reg om te kan sê, ek is een kind. Kan ek vanavond vir jou sê, as Jezus na vanavond nog buiten staan, is jou hele lewe, al jou stryd, al jou seer, al jou swaar, betekenisloos. Dan was dit een vruchteloze klop aan die deur van jou hart. Maar as Jezus ingekom, is jou lewe, al het jy wat verloor, al het jy wie verloor, al het jy wat wat jy moet saamleef, wat er seer, wat er pijn, dan is het die moeite waard. Want vir hulle wat God liefhet, sê die Bybel, werk alles ten goede mee.